Die betekenis van Stavropol uit Bijbelse Grieks as sy wortel beteken die stad van die kruis. Die Stavroboer kanaal is nie skaam oor die kruis van ons Here Jesus Christus nie. Het is deel van ons identiteit. Die kruis is een symbool van ons Christenskap. Die apostel Paulus skryf in 1 Korintiërs 1 vanaf vers 17. Want Christus het my nie gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig. Nie met wysheid van woorde nie, sodat die kruis van Christus nie verijdel mag word nie. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered is, is dit die krag van God, want daar is geskrywe, ek sal die wysheid van die wyse mense vernietig en die verstand van die verstandige mense tot niet maak. Waar bly die wyse? Waar bly die skrifgeleerde? Waar die rede twister van hierdie eeuw? Het God nie die wysheid van hierdie wêreld dwaas gemaak nie? Want aangesien in die wysheid van God die wêreld deur die wysheid God nie geken het nie, het dit God behaag om deur die dwaasheid van die prediking die wat glo te red. Want die Jode vra teken en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. 'N struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke. Maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus die krag van God en die wysheid van God. Want wat dwaas is by God, is wyser as die mense, en wat swak is by God, is sterker as die mense. Want let op julle roeping, broeders, julle is nie baie wys in die vlees nie, nie baie magtig is nie, nie baie edel is nie, maar wat dwaas is by die wêreld, het God uitverkies om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wêreld, het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wêreld, en wat verag is, het God uitverkies. En wat niks is, om wat iets is tot niet te maak, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. Maar deur hom is julle in Christus Jesus, wat vir ons geword het wysheid uit God en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. Daarom soos geskrywe is, die wat roem, moet in die Here roem. Ons roem in ons Here Jesus Christus en ons roem in sy kruis. Stavropol in die suide van Rusland is die plek waar 'n stem gelig was. Is 'n plek waar 3 maande gelede hier in die begin van Julie 'n mediagolf, 'n persgolf begin informasie tot die ore en die harte van die bevolking van Rusland en die wêreld te bring.